Na die artikel wat Landbou Weekblad gedoen het oor die boere van Delareyville, was daar soveel belangstelling van mense wat hierdie opleiding wil kry. En ons het net by mekaar gekom, al drie boere wat 'n passie het vir veiligheid en vir mense op plase, vir boere en hulle gesinne. En die belangrike ding is natuurlik die gesinne. My lewe in gevaar is, mag ek myself beskerm. En dit is goed waar ek nie so seker was voor die tyd. So definitief voel ek baie meer gerus as voor die tyd. Wat vir ons wonderlik is, is as jy van 'n opleiding afkom en mense bel jou na die tyd en hulle sê vir jou, weet jy wat, ons was bang gewees, maar ons is nie meer bang nie. Ons weet nou wat om te doen. Dit is seker die beste gevoel in die wêreld as jy iemand se lewe kan verryk. Kom toets jouself. Ja. Jy is hier reg. Want ons lewe bestaan uit jag en geld maak en kinders groot maak. Ons lewe bestaan nie uit hierdie dinge uit. Praktiese oefeninge wat ons met die mense doen, behalwe die skiet, is ook bepaalde voertuigdrols. Jy kom laat nie aan by die huis. Was 'n probleem, die voertuig word uitgeskiet. Hoe beskerm jy jou vrou en kinders? Hoe moet jy optree? Waar moet jy skuiling neem? En dan jou bure wat gekontak word. En daai tyd tot hulle daar kom, wat moet jy doen om jouself, jou en jou gesin veilig te hou? Toneelbewaring. Wanneer daar 'n misdaad plaasgevind het, of dit nou 'n rooftog is of plaasaanval of vir diefstal. Wat is van belang op elke toneel? Hoe moet dit beskerm word? Hoe moet dit bewaar word sodat die polisieman dit kan gebruik? As bewysstukke mag jy jou wapen gebruik. Wanneer mag jy op iemand skiet? Plaasbesettings, wat sê die wet? Hoe mag jy optree? Ons vat mense van die begin af. Ons leer hulle wapenveiligheid, ons leer hulle om die pistool vas te hou. Ons leer hulle hoe om te korrel, sight picture, ons leer hulle mag changes, ander magasyn. Ons wil ook hê die mense se wapens moet bruikbaar wees, skoon wees. Hulle moet reg wees, want die dag as jy hom nodig het, dan moet jy jou lewe red.